Here Vader, ons kan net vanoggend voor U almag wees. Ons kan net vanoggend kom om U die dankbaarheid te gee van ons harte. Om dankie te kom sê, Here. Dankie te sê vir hierdie oggend. Here, vir hierdie dag. Net dankie te kom sê vir wat U alles vir my doen, Here. Here, elke oomblik, elke sekond, elke moment. Here, is U net waardig om God te wees. Here, U doen soveel vir my. Ek het soveel redes om 'n dag uit te sit. Net om dankie te sê die heel dag. Ek weet ek sê elke dag dankie, maar hierdie dag wil ek net kom en ek wil net kom dankie sê, Here. Dankie sê vir U goedheid, U guns, U genade, U barmhartigheid, U liefde, U vrede. Want U is die lewendige God. Die God wat daar is vir my elke moment, elke tree, elke sekond. Here, U wat 'n wonderbaarlike God is. 'n God is ver bo kan wat ek kan dink, wat ek ooit sal kan hê. En die Here, baie keer stel ek U so teleur, maar nogtans is U getrou en regverdig. Nogtans skenk U vir my genade, liefde, U goedheid, U guns. En Here, baie keer neem ek net dinge aan vanselfsprekend. Daarom wil ek vanoggend net, Here, kom dankie sê. Here, soos hierdie vlam brand, wil ek hê dit moet brand in my hart. Moet my dankbaarheid wees vir U, teenoor U. Here, en ek vra U om my God te wees. Om vir my die God te wees, Here. Dankie vir die goedheid, die guns, die genade, die liefde wat U elke dag vir my gee. Dankie vir alles wat U vir my doen. Selfs die deure wat U toehou, waarvan ek nie eens bewus is nie. Here, dankie vir soveel wat U doen in my lewe, vir soveel wat U my gee. Here, kan ek net vanoggend nog meer en meer dankie sê. Dankie sê, o Here Jesus. Dankie, Here. Dankie dat U die sorg dra vir groot, vir klein, vir alles. Dankie dat U daar is elke moment, elke sekond. Here, dankie dat U God is. Dankie dat U verhewe is bo alles. Dankie dat U my toevlug is. Dankie, Here, vanoggend. Here, dat ek net my dankbaarheid aan U kan bring en nog meer en meer dankie te kan sê. Here, U verdien al ons dankies uit ons hart uit. Here, dankie vir ons gesondheid. Dankie dat U ons siele herstel het na die nagrus. Dankie, Here, vir voorsiening. Dankie vir kos op die tafel, klere aan my liggaam. Here, dankie vir 'n warm bed. Here, my Vader, dankie vir die familie van Christus. Dankie, Here, vir U wat God is. Dankie vir my vrou, dankie vir haar inspirasie, haar liefde, haar omgee, haar menswees, haar talente. Dankie, Here, vir haar as mens. Dankie vir ons kinders. Dankie vir ons kleinkinders. Dankie dat U die sorg dra, selfs oor ons diere ook, Here. Here, dankie dat U ons almal gesond hou. Dankie dat U ons bewaar, ons seën, met ons is elke oomblik, elke sekond. Here, nogmaals wil ek dankie sê. En ek wil dankie sê vir die grootheid. Dankie vir Jesus wat vir my gesterf het aan die kruis. Dankie vir U wat die Vader is, wat my toevlug is. Dankie vir die Heilige Gees wat my leiding is, my leermeester is. Here, dankie vir wat U doen in my lewe. Here, dankie vir elke oomblik, elke sekond, elke moment saam met U, in U, vir U. Here, Ek kan niks anderste vir U gee as my hart nie. Here, ek wil net vanoggend met 'n nederige hart voor U staan. En ek wil net dankie sê, Here. Here, dit maak nie saak hoeveel dankies uit my mond uitkom nie, maar dit kom U toe. Here, al het ek nie die mooiste woorde van dankbaarheid in my hart nie, wil ek dankie sê. Al het ek nie al die woorde in my woordeskat nie, wil ek dankie sê. Here, al het ek nie al die gedagtes en al die herinneringe nou hier nie in my hart nie, Here, wil ek net dankie sê. Here, ek wil net weer eens dankie sê. Want U is 'n goeie God. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. Dankie dat U daar is vir ons elke dag, elke moment, elke tree. Here, dankie dat U nog nooit U rug gedraai het op ons nie. Of Here, dat U gesê het U is besig nie. Here, dankie Here dat ek vanoggend my broers, susters kan aanmoedig om dankbaarheid in hulle hart te hê, want Paulus sê vir ons, Here, ons moet oorvloedige dankbaarheid hê. Die hele Bybel wys vir ons, ons moet dankbaarheid hê. Here, ek kan nie ophou om dankie te sê nie. Nogtans wil ek dankie sê. Dankie sê vir die grootheid, vir die magtigheid, vir die heerlikheid van U. Dankie sê, Here, vir U wat God is. Die plan, die gedagtes wat U het om vir my 'n hoopvolle toekoms te gee. Ek wil net dankie sê, Here, vir U wat die almagtige God is. Here, dankie vir die plan wat U het vir my lewe. Here, dankie vir die woord wat U trou maak, wat ek elke dag ervaar. Here, hoe U dit in vervulling bring. Here, dankie vir soveel meer elke dag. Dankie Here, nogmaals dankie. Dankie vir 'n gemeente, dankie vir mense wat U kom aanbid. Here, dankie vir die platform van Kom Saam, waar ons Dinsdae aande vir siek mense bid, Woensdae aande ons broers en susters bemoedig. Here, Donderdae aande waar ons net kan getuig van die goedheid, die guns. Vrydag aande waar ons die prys en worship, en Sondag aande waar ons die prys en worship en aanbid, Here. Here, wil ek net nogmaals dankie sê. Net nogmaals dankie sê, Here. Here, nog een keer wil ek dankie sê. Nog 'n keer wil ek dankie sê, Here. Want U is waardig. U is die Here. Here, ontvang al die dankbaarheid van my hart af. Here, ontvang dit in Jesus naam. Dankie, Here. In die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. In Jesus naam. Dankie, Here, nogmaals dankie. Dankie vir die grootheid, dankie vir die magtigheid, dankie vir U wat trou is. Dankie, Here, vir daai uitgestrekte arm. Dankie, Here, dat ons vanoggend kan sê, Here, wees ons genadig. Ja, Here. Please, Yahweh, save us now. Jehovah, Heer, asseblief, red ons nou. Adonai, King of the universe, lewendige God, almagtige Abba Vader, Vader, Seun en Heilige Gees, red ons nou. O Here, in Jesus naam. Amen en amen en amen. Mense, sê net nog een keer dankie vir Jesus. Sê net nog 'n keer dankie vir die Heilige Gees. Sê net nog 'n keer dankie vir die Vader. Dankie. Julle moet 'n geseënde, mooi, wonderlike dag hê. Weet, vanaand het ons kom saam waar getuig. So ek nooi julle uit na die getuienis toe, waar die Here my lewe gewerk het, waar die Here my gebring het, waar ek 'n karwag was tot waar ek vandag 'n evangelis is, waar ek die woord van die Here verkondig, waar ek op die woord van die Here staan. So kom luister gerus na die getuienis. Prys die Here. Sien jou dan. Wees geseën, wees gegroet en onthou, vandag gaan 'n goeie dag wees. Sê net nog een keer dankie. Amen.